Goeiedag pragtige mense, dis weer Eklinus 5 en ek gesels met jou vanuit my huis in Bellville Suid. Die woord van die Here sê in Jesegiel, toe jy gebore was, was daar niemand om jou te bad nie. Daar was niemand om jou met sout in te wrywe nie, of om jou naaldstring af te sny nie. Niemand het jou met in doeke toegedraai nie. Niemand het genoeg omgegee vir jou, om hierdie dinge vir jou te doen nie. Jy was net in die veld gegooi, en daar gelaat. En toe ek voorbij jou loop, en ek sien jou spartel in jou bloed, toe tel ek jou op, en ek sê vir jou, jy sal leef, en ek het jou laat groei. Daar die skrifgedeelte leef vir my baie na in die hart, want dit sê vir my, hoe baie God vir ons omgee. God ken vir jou, God ken vir my by naam, en Hy verlang dat ons oorwinnende lewens moet lei. Hy weet ook dat daar die dinge gebeur toe jy klein was of dinge was vir jou gesê. En sonder dat jy weet, lê dit vas in jou brein, dit lê vas in jou onderbewussyn. En hier waar ons groot is, doen ons dinge en ons sê dinge en ons reageer eintlik uit ons onderbewussyn, sonder dat ons dit weet. In my lewe was dit so. En baie maal is daar triggers. Byvoorbeeld, iemand sê iets, en is nie eintlik wat die persoon sê nie, maar soms is dit die tone, die toonstem wat hulle gebruik. En dan neem het jou amper soos terug na die plek toe, waar iemand jou seer gemaakt het. En al die emoties wat jy gevoel het rondom die tyd, kom dan terug na jou toe. Maar jy weet nie waar vandaan het kom nie. Net skielik voel jy kwaad of jy voel frustreerd en jy begin sommer te raas met jou kinders of met jou man of as jy nou soos ek is, wil jy net terugtrek van almal en jy wil net op jou eie wees. En, jy weet, God het met my beginne minister. Aan die einde van 1997 het die Heilige Gees vir my gewys. Hy gaan vir my dieper vat. Hy het vir my die skrif gegee, in Johannes praat het van, een keer een jaar het die engel gekom om die bad te roer. Die bad van Bethesda, denk ek, was geroer. En dan die persoon wat ingeklim het, sou dan genees word. En die Heilige Gees het vir my gesê, Klinus, ek is besig om die water van jou siel te roer. Klim in, ek wil jou genees. En het was 'n baie moeilike reis, want toe ek nou die dag praat van, ek was verkragt. Die ding is, toe ek groot word, het ek sonder die, ek kon nie onthou wat met my gebeur het en wie dit gedoen het nie. Ek het geweet dat God vir my sal terugneem en die memorie sal teruggee, omdat hy nie net vir my wil verlos nie, maar het geweet dat hy my sal gebruik om die story te vertel, sodat ander uit hulle presence kan kom. En so, in die dae wat volg, gaan ek die story vertel. Ek gaan vertel hoe die Heilige Gees my teruggeneem het, hoe dat hy my memories vir my teruggegee het. Vir my is dit redig waar so beautiful, dat hierdie groot God wat ons dien, dat hy kom op die mense vlak. Hy kom jou tegemoet daar waar jy is, en hy neem jou by die hand. Ek onthou dat ek het gevoel, ek het hierdie geloof om terug te gaan heen. Ek het vir die Here gesê, gee my die geloof, give me the faith, that will place my hand in yours, to take me back, to where you want me to go. En God is getrou, hy het my die geloof gegee, dit was niks uit my eie uit nie, want as ek terug denk, iemand sê nou die dag vir my dat, you're so brave, no ways, and you had guts, dan moet ek sê dat he makes me brave.
En dit het redig van niks met guts te doen nie, want ek dink, in my wereld is ek seker maar die grootste wimp wat ek ken, en sonder die Here sal ek dit nooit kan doen nie, dit weet ek verseker, want verlede week weet ek ek moes hier kom sit het, maar ek kon nie. You know, en selfs daar, die Here het vir my patience geleer met myself, en hy is patient met my. So, baie dankie dat jy vandag geluister het. Die Here sien jou ryklik. Jy moet 'n lieflike dag hê. Bye.